Samson of Jonah of Menon. Daardie plaas se gemeenskap. Lukas kyk na die opvoeding van kinders, van die families, wat daar werk. Sonder Lukas is daar niks nie. Hy is nes jou pa, hè? Hy kon altyd voorspel wanneer om te plant. Ja, hy was byna altyd reg geweest. Nee, nie byna nie. Was reg. Lukas, het daar iets gebeur? Het niks gebeur. Hier is geskakel op Klankkoerant oggenduitgawe op Radio Pretoria en ons het pas verneem van nog 'n plaasmoord en volgens die jongste inligting is die polisie op pad na die plaas. Ja, die inligting wat ons gekry het is dat ons hier al 30 plaasmoorde hierdie jaar gesien het. Ons trek nou eers by September en dis net in hierdie area. Dis in dit en al die moorde. Wys my iemand wat vandag nog wil boer. Elke keer is haar een boer verloor. Sterf haar iets in ons binnenste. Vraag vir enige plaaswerker hier, waar die inpak van net een plaaswoord op hulle is. Klein bietjie taal. Dis nou wel nie meer een kwestie van beroof of diefstal nie. Dis uiteraard boer. Klein bietjie godsdienst. Ek en jy gaan nog hier boer tot hulle by daar die grond afsak. Klein bietjie geskiedenis. Uiteindelik een klein bietjie van Wessels. En als bitter min van ons weer.